Wat het oupa se hulp nodig hier? Vandag het oupa lekker vir jou gevang, ja. Hallo oupa. Oupa sien jy sukkel 'n bietjie, waarmee kan oupa jou help? Ja oupa, ek lees hierso in Romeine 8. Ja. Paulus praat van goed van ons is meer as oorwinnaars en hoe die Heilige Gees ons nou help en maar ek verstaan dit nie regtig nie en Ah, dis 'n baie mooi gedeelte. Dit verduidelik in die begin, dit gaan oor lewe deur die Gees. Maar wag, sit gou vir oupa hier neer, dan kan ek gou-gou saam kyk met my vergeetglas. Dankie, ja. Oh, ek kan nie wag nie. Net gou sien. Ek sien net gou kans. Ah, ja, swakheid bystaan. Oh, ja. Ah, ja. Oh, so Carlo, dis 'n baie mooi vraag wat jy nou vir my gevra het. 'n Belangrike ding wat Paulus sê is, die Heilige Gees help vir ons, né? Ja. En hy sê, God het sy seun gegee. Dink jy dit was 'n groot persent? Ja, oupa. So as God hierdie groot persent gee, dan gaan daar mos nou 'n klomp ander goed ook wees wat ons in elk geval kry, né? Ja. En moes daar oupa nou verduidelik. Oh, onthou jy toe jy klein was, né, was jy daai een keer mos so baie siek? Ja, oupa. Jy was nog so lekker vet seentjie gewees. Ja, daai aand, jy daar voor die televisie, het jy op die bank geslaap, op jou pa en ma se skoot. Onthou jy dit? Ek dink ek doen, ja. Ja, en terwyl jy daar lê, toe raak jy so koorsig en jou ma en jou pa voel jy so warm en jy kreun en steun en hulle kom toe agter, hier's nou groot fout. Né? Ja. En toe het jou ma en pa gegaan, hulle het medisyne gekry en gou vir jou medisyne gegee. Jy het so gehuil en toe raak jy weer aan die slaap. Maar wat het dit nou met die teks uit te waai, oupa? Nee, wag, jy's nou haastig. En toe, kan jy onthou waar het jy die volgende oggend wakker geword? Was dit nie in my ma en pa se kamer nie? Ja, en het jy soontoe gestap? Nee, oupa. Nee, jou pa het jou soontoe gedra. Terwyl jy so siek was, toe hoor hy, hier's fout, en hulle het jou na hulle kamer toe gedra en daar laat slaap by hulle in die kamer dat hulle jou kan dophou. En het jy vir hulle dit gevra om dit te doen? Nee, oupa. Nee, want jy was te siek. Jy het sleg gevoel. Hierdie gedeelte sê, die Gees help ons op hierdie manier. Partykeer gaan dit so sleg. Ons weet nie eers presies wat om te bid nie, maar dan help die Gees ons. Hoekom? Want ons is God se kinders. En net soos wat jou pa en jou ma jou gedra het, so dra God ons. En daarom sê hy, ons is meer as oorwinnaars. Partykeer is ons so bly, ons weet nie eers hoe om te bid presies met die regte woorde nie. Ander kere is ons so hartseer, ons kry so swaar, ons weet nie hoe om met die regte woorde te bid nie. Maar die Gees van God weet wat jy nodig het. En hy dra jou en hy sê met die regte woorde vir God die Vader wat hierdie kind nodig het.